Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en wat getrou bly tot in alle ewigheid en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons sing vervolgens Psalm 18 vers 1 en vers 14. Ek het u hartlik lief, o Heer, u is my sterk en teeweer, u leers my rots, my vestingstad, my redder op my heil bewaar, my rots wanneer die stormwind huil, my skuld die weerkrag van my heil, my vesting op die bergkrans stil, by wie ek vas en veilig skuil. Gods weg is gans volmaak soos hy, sy woord van al wat smet is vry, soos goud gelouter sewenmaal, hy is 'n skuld van keermetaal, vir almal wat op hom vertrou, want wees daar buite die, o Heer, u is die rots, geen ander leer, op wie ons altyd weer kan bou. Saam met die kerk van al die eeue bely ons nou ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Na die wet van die Here sing ons Psalm 73 vers 10 en vers 12. Ek sal dit weer opgee na die wet. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis opmaak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Bedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of
jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Amen. Ons sing nou Psalm 73 vers 10 en vers 12. Nogtans aanhou bly by U bly, niks sal my van U liefde skei. U wat my regterhand gevat het, vir wie van harte lief gehad het. U sal my voortlei deur U raad. O God, my hulp, my toeverlaat, en na die dag van aardse stryd, my opneem in U heerlikheid. Wie ver van U sy weg wil gaan, staan op 'n donker afgrond aan. U roei al uit wat U gesmaak het, in trouweloosheid U verlaat het. Maar dis my God, my sal geloof, as ek naby is by my God. Ek het my hoop op God gestel, om al sy werke te vertel. Kom, laat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, ons bring aan U lof en eer. U Seun self het vir ons die hemel oopgemaak. U Seun sit vanmôre aan U regterhand. Ons loof en prys U, dat hy ons voorspraak is by U. Ons dank U, Here, dat U ons die Heilige Gees gestuur het as trooster, en dat U Gees in alles ook ons aandag wek en trek op Christus. Ons dank U, Here, dat ons mag opkyk en U as ons Skepper en as ons Redder mag bely. Here, dit is nou 'n week ook vandat ons in die krisis is van die land. Ons bely, Vader, dat U oop hand ons alles uit U raad toebedeel. Ons dank U dat ons mag weet, U sal ons voortlei in U raad. En dat ons ook soos U Gees ons leer sing het, mag troos vind, dat na die dag van aardse stryd U ons in U heerlikheid sal opneem.
Here, ons dankie vir die bewaring van die afgelope week. Ons bid U dat U ons daarin ook steeds dankbaar sal maak, ook vir 'n rusdag, dat ons deur U Gees en deur U woord ook saam gebind mag wees, en dat ons ook nou hier as gemeente rondom U woord mag vergader, al is ons nie in liggaam by mekaar nie, is ons deur U Gees gebind, en deur die belydenis wat U ons self geleer het. Laat, Here, ons woord en dade ja en amen wees op U heerlike beloftes en op U woord wat lewe gee en wat die lewe is. Ons doen voorbidding, Vader, vir die hele gemeente. Ons bid vir almal, o Here, wat op welke manier ook beproef word en swaar kry. Ons dink in die besonder aan die wat eensaam is. Ons dink aan hulle ook wat van geliefdes geskei is en nie by mekaar mag uitkom nie. Ons bid, Vader, dat ons U nabyheid mag opsoek en dat ons getroos mag wees deurdat U self by ons is. Here, U heilig ons, ja, ook deur hierdie beproewing wat maar nog aan die beginkant is. Weet ons, Here, dat U ons nie alleen los nie. U Seun het self beloof dat U ons nie as weeskinders agter sal los nie. Daarom dank ons U dat ons weet, ons gebed het toegang tot U Vaderhart. Ons bid, Here, dat U die kerk mag bewaar, dat U die woordbediening nie net môre hier nie, maar reg oor die land en die wêreld mag seën, dat daar ook na U woord gevra mag word. Ons vra dat U ook al die pogings wat aangewend word, Here, om hierdie virus te beperk en ook te oorwin, mag seën. Ons bid vir almal wat ook hulp verleen, dat U ook so sal wees dat die kosverspreiding en die mediese toerusting ook op die regte plek op betyds mag uitkom. Gee, Vader, dat daar ook wysheid mag wees. Ons bid in die besonder ook vir die wat U in die owerheid gestel het. Ons dra die polisie en die weermag aan U op. Maar ons dink ook in die besonder, Here, aan die leiers in die gemeenskap wat U ook daar gestel het. Gee U, o Here, in U groot barmhartigheid en U getroue ook die regte aanwysings ook in hierdie tyd, in hierdie krisis opgetree moet word. Ons dank U vir U woord en ons vra U dat U nou ons hart gereed sal maak soos 'n ongeploegde saailand, dat ons U woord mag ontvang en mag hoor, dat ons ook mag groei en toeneem in liefde en ywer en dankbaarheid. Ons vra hierdie dinge in die bloed van ons Here Jesus, ons koning, ons regter, ons verlosser. Amen. Voor die woordbediening sing ons Psalm 146 en daarvan sing ons vers 1 en vers 3. Prys die Heer met blye galme, o my siel, daar's ryke stof, sal so lank ek leef my psalme, vrolik toewy aan sy lof, en omdat sy guns my lief altyd groot maak.
37 en die uitleg kom uit vers 5, 6 en 28. Psalm 37 van vers 1 af, 'n psalm van Dawid. Wees nie toornig op die kwaaddoener nie, beny hulle nie wat onreg doen nie. Want soos gras sal hulle gou verwel, en soos groen grasspruitjies sal hulle verdroog. Vertrou op die Here en doen wat goed is. Bewoon die aarde en beoefen getrouheid. Verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. En hy sal jou geregtigheid laat voortkom soos die lig en jou reg soos die middag. Swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie. Op die man wat listige planne uitvoer nie. Laat staan die toorn, verlaat die grimmigheid. Wees nie toornig nie. Dit is net om kwaad te stig. En die kwaaddoeners sal uitgeroei word, maar die wat die Here verwag, hulle sal die aarde besit. En nog 'n klein rukkie en die goddelose sal daar nie wees nie. Ja, jy sal ag gee op sy plek, maar hy sal daar nie wees nie. Ootmoedig is daarteen, sal die aarde besit en hulle verlustig oor groot vrede. Die goddelose bedink lustige planne teen die regverdige en knars met sy tande teen hom. Die Here lag oor hom, want hy sien dat sy dag kom. Die goddelose het die swaard getrek en hulle boog gespan om die ellendige en die behoeftige te laat val, om die te slag wat opreg is van weg. Hulle swaard sal in hulle hart gaan en hulle boë sal verbreek word. 'n Klein bietjie is vir die regverdige beter as die rykdom van baie goddelose. En die arms van die goddelose sal verbreek word, maar die Here ondersteun die regverdiges. Die Here ken die dae van die opregtes, en hulle erfdeel sal tot in ewigheid bly. Hulle sal nie beskaamd staan in die slegte tyd nie, en in die dae van hongersnood sal hulle versadig word. Die goddelose sal omkom en die vyande van die Here soos die pragt van die weivelde, hulle verdwyn soos rook, hulle verdwyn. Goddelose leen en gee nie terug nie, maar die regverdige ontferm hom en gee. En die wat deur die Here geseën word, sal die aarde besit. Maar die wat deur hom vervloek word, sal uitgeroei word. Deur die Here word die gange van 'n man bevestig, en hy het 'n welbehae in sy weg. As hy val, dan stort hy nie neer nie, want die Here ondersteun sy hand. Ek was jong, toe het ek oud geword, maar nooit het ek die regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. Die hele dag ontferm hy hom en leen uit, en sy nageslag is 'n seëning. Wyk af van wat kwaad is en doen wat goed is, en jy sal vir ewig woon. En die Here het die reg lief, en sal sy gunsgenote nie verlaat nie. Vir ewig word hulle bewaar. Die nageslag van die goddelose word uitgeroei. Die regverdiges sal die aarde besit en vir ewig daarop woon. Die mond van die regverdige verkondig wysheid en sy tong spreek wat reg is. Die wet van sy God is in sy hart, sy gange sal nie wankel nie. Goddelose loer op die regverdige en soek om hom dood te maak. Die Here gee hom nie oor in sy hand nie, en hy veroordeel hom nie as hy gerig word nie. Wag op die Here en hou sy weg, en hy sal jou verhoog om die aarde te besit. Jy sal met welgevalle neersien op die uitroeiing van die goddelose mense. Ek het die goddelose gesien, 'n geweldenaar, terwyl hy hom uitbrei soos 'n groen inlandse boom. Toe gaan iemand verby en kyk, hy was daar nie. En ek het hom gesoek, maar hy was nie te vind nie. Let op die vrome en kyk na die opregte, want daar is 'n toekoms vir die man van vrede.
Maar die oortreders word tesame verdelg. Die toekoms van die goddelose word afgesny. Maar die hulp van die regverdiges is van die Here. Hulle toevlug in die tyd van benoudheid. En die Here help hulle en red hulle. Hy red hulle van die goddelose mense en verlos hulle. Want hulle skuil by hom. Ons herhaal dan ons teksverse, vers 5 en 6, en ook die eerste deel van vers 28. Laat jou weg aan die Here oor, en vertrou op hom, en hy sal dit uitvoer. En hy sal jou geregtigheid laat voortkom, soos die lig, en jou reg, soos die middag. Want die Here het die reg lief, en sal sy gunsgenote nie verlaat nie. Broeders en susters, in Psalm 73 word een van die groot temas aangespreek, wat dikwels nie net in die psalms nie, maar in die skrif ter sprake kom. En dit is waarmee Psalm 1 al begin as ons in die psalmboek lees. Die twee groot groepe van die mensdom, die regverdiges, die kinders van die Here, die kerk, en die goddeloses, die wat God nie aanbid of hom wil ken nie. Twee spesifieke temas wat oor hierdie twee groepe gaan, een waarvan spesifiek nou hier in Psalm 37 aangespreek word, is dat die gelowiges en die ongelowiges skynbaar verskillend op die aarde behandel word, of dinge hulle teekom of oorkom. Psalm 37 handel spesifiek dan oor die tema, dat dit lyk soms asof die goddelose hoogtyd vier, asof hulle onbesorgd en onbekommerd lewe, asof God nie bestaan nie, asof God se beloftes niks beteken nie, en asof sy dreigemente van geen waarde is. Dit terwyl die regverdige self in daardie selfde tyd baie keer in moeilike omstandighede verkeer. Die ander tema, wat nou nie in hierdie psalm aangespreek word nie, maar wat ook deel vorm van die psalmboek se hantering van hierdie twee groepe, is dat die Here dikwels oor beide die gelowiges en die ongelowiges dieselfde dinge bring. Dat die gelowiges dikwels hieroor diep geloofsworsteling het. Hoe kan die Here dan in een haal met een hand oor die kerk en oor die wêreld dieselfde laat gebeur? Terwyl ons teksvers in Psalm 37 dis nie een op een nou ooreenstem met dit wat ons tans in die land beleef nie, naamlik dat die kerk en die wêreld oor dieselfde toets te staan kom, dieselfde beproewing het, teen dieselfde virus planne maak, is die vraag wat in Psalm 37 aangespreek word, tog ook in ons tyd baie belangrik. Dawid roep die gelowige op, sê laat jou weg aan die Here oor. Jou weg is jou lewe, letterlik in die diepste sin van die woord, maar ook jou lewenspad, jou lewensweg, dit wat jy moet loop. Dikwels, broeders en susters, hierdie saak van ons lewenspad, nie net hoe ons oor die weg moet en gaan kom nie, en kan kom nie,
maar ook die onontkombare van ons lewenspad. Waarvan hierdie siekte nou 'n goeie voorbeeld is, dat ons almal in die druk gaan kom. Laat jou weg aan die Here oor. Laat jou lewe aan die Here oor. Hierdie woord oorlaat in die Hebreëus het veral twee mooi betekenisse. Hierdie woord beteken om saam opgerol te wees. Mens kan maar dink as jy 'n bommel hou, saam sit en met 'n tou ombind. Selfs as jy jou in 'n kombers of iets toevou. Laat jou pad, jou lewensweg saamgevoeg word, saamgevou word met die Here. Ons dink dadelik aan die uitspraak van ons Here Jesus, waar hy in Johannes sê van homself, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Jesus Christus is die pad van God met ons. Dit is belangrik, broeders en susters, om in hierdie tyd waar daar skynbaar geen onderskeid is tussen kerk en wêreld nie, asof dieselfde ding beide groepe tref, dat ons dit sal onthou, dat die Here oor en oor en oor by uitstek vir ons gesê het, met sy kinders handel hy in sy seun. Die weg van die Here met ons is Jesus Christus. As die psalmdigter ons dus oproep om te sê en te bely saam met hom, laat jou pad, laat jou weg, die lewenspad wat jy moet loop, laat dit aan die Here oor. Laat dit ingevoeg, opgerol wees, toegevou, toegebind wees met die Here. Dan bedoel dit met die Here Jesus Christus. Saam met hierdie oproep, is eintlik ook 'n opdrag en 'n opwekking, dat ons weg aan die Here moet oorlaat, kom daar ontsaglike, wonderlike beloftes. Wanneer jy jou weg aan die Here oorlaat, dan kan dit nie sonder vertroue nie. Hierdie woord vertrou hom, laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom. Dit is 'n besonderse woord, dit is dieselfde woord as wat gebruik word vir die dik kant van 'n watlemoenskil, die omhulsel. Dat die Here rondom jou wees. Dat die Here jou veilig hou. Dat die Here se hande om jou wees. Laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom. En dan die wonderlike beloftes, wat vir ons in hierdie tyd ontsaglik baie beteken. En hy sal dit uitvoer. Hierdie woord uitvoer is die woord doen of maak, wat ook vroeg al in Genesis gebruik word. Die Here doen wat hy sê. Die Here is as skepper, is hy getrou aan die werke van sy hande. Die Here hou sy beloftes. Laat ons dus nie spartel en spook om ons eie pad te vind. U sal dit alreeds begin sien in hierdie dae aan die einde van die week, is die rakke al baie leeg. Dit is maar as gevolg van die mense wat dinge opkoop en die verspreidingskanale wat dalk miskien bietjie stadiger raak is. Dit kan ook wees, broeders en susters, dat die krisis nog erger verdiep. En dat
dat daar ook die gevaar bestaan van openlike paniek. Nie net wanneer die virus ook sy doodstol sal eis, soos in ander lande nie, maar ook waar ons nou al reeds begin sien, dat die kos wat daar is, nie betyds en genoeg by mense uitkom. Dit alles laat 'n verskrikking. Met die uitpad, die uitweg, die lewenspad wat gevolg moet word. Laat jou weg aan die Here oor. Vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. En wat die Here hier bedoel, broeders en susters, moet ons nie maar net in vae terme verstaan nie. Want die Here sê in vers 6 spesifiek wat hy daarmee bedoel as hy sê hy sal jou weg uitvoer. Laat ons dit baie duidelik sê. Die Here hou sy belofte, maar die Here beloof dit nie dat sy kinders nooit in beproewings sal kom nie. Ons mag dus nie sê hierdie krisis sal ons nie raak nie. En dit sal ook nie met ons gebeur dat daar ekonomiese drukte op ons kom of wat allerhande ander beproewings daar ook uit hierdie krisis sal kom nie. Dit sê die Here nie. Die Here is baie spesifiek met wat hy beloof. Dit hang saam en ons gaan dit nou nie spesifiek in die preek noem nie, maar as agtergrond, ook wat in Psalm 1 alreeds gesê is en wat ons slotpsalm sal wees, is dat die Here by herhaling sê, hierdie twee groepe se paaie, waarvan jou weg, jou eie pad, jou eie persoonlike weg, dit wat jy met jou lewe beleef en ervaar ook in hierdie krisis voor, tydens en na hierdie krisis. Die Here lig altyd uit dat hierdie twee groepe die belangrike punt is, die eindpunt van hierdie paai. En daaroor is die Here helder en duidelik. Die goddelose se pad, die een wat sy weg dis nie aan die Here oorlaat nie. Hou op, verdwyn in die sand met geen toekoms nie. Daarteenoor beloof die Here aan sy kinders, laat jou weg aan die Here oor, vertrou op hom, laat hy die omhulsel wees oor jou pad, oor jou lewensweg, en hy sal dit uitvoer vir jou. Nou kom die Here, en hy sê spesifiek hoe hy dit gaan doen in vers 6. En hy sal jou geregtigheid laat voortkom, soos die lig. Hy sal jou geregtigheid laat voortkom, soos die lig. Binne in hierdie krisis, binne in hierdie pad wat jy moet loop, binne in hierdie gebeure waarin ons dikwels nie self 'n uitkoms sien nie, of gevolge ons tref wat ons nie voorsien het of enigstens aangenaam is. Sê die Here dat jou weg, hy die geregtigheid, jou geregtigheid, sal laat voortkom, soos die lig, letterlik staan daar ook in die Hebreëus, as die lig, ons sal nou dit uitlê. Hierdie woord voortkom, is na vore bring. Ons moet dus mooi verstaan wat die Here sê. Die Here sê, as jy jou pad aan die Here laat oorlaat, wat dan daar gebeur, soos wat ons dikwels die laaste tyd ook bely het, dat alles uit ons Vader hand ons toekom, dat die Here in daardie gebeure, ook in die swaar beproewings, jou geregtigheid na vore sal laat kom. Hierdie woord na vore laat kom, kan maklik
verklaar word of verduidelik word met die beeld van 'n balkon. Ons sien dit baie keer wanneer belangrike mense, sê maar die koningin van Engeland vir 'n ruk, nie sigbaar is nie, en dan is die deure toe by die balkon. En dan op 'n gegeewe moment, dan gaan die deure oop en sy gaan op die balkon uit. En dan kan sy gesien word. En dis wat die Here hier bedoel. Dit wat nie nou tans in jou weg, in jou lewe, helder, duidelik al sigbaar is nie. Dit maak die Here in sy getrouheid bekend en laat hy dit uitkom, jou geregtigheid. Hierdie geregtigheid is natuurlik 'n geskenk, naamlik dat God in Christus ons saak met hom reggemaak het, dat hy 'n uitspraak oor ons lewe gegee het, dat hy beloftes aan ons gebind het, dat ons sy kind is, sy kinders is, en dat die Here sê, die eindpunt van sy kinders se pad, die eindpunt van jou weg as kind van die Here, jou geregtigheid is, wat God gesê het, die uitkoms en die uitslag sal wees. Dit sal hy na vore laat tree. So sal hy jou tentoonstel in die mooi sin van die woord, op die balkon laat kom, as die lig, soos die lig. Ons kan hier aan 'n spreilig dink, of selfs wanneer 'n lig in die donkerte aangesit word, daar waar die lig op konsentreer, dit wat God spesifiek wil laat uitwys. Die Here bring te voorskyn dat hy in beheer is. Laasweek het ons gesien dat die Here ook met hierdie beproewing en met hierdie siekte reeds al toon dat hy in beheer is. Dat dit al reeds die voetstappe is van die naderende Christus met die seels wat moet oopgebreek word, soos wat in Openbaring ook beskryf word. En dat die Here nou in hierdie tyd sy kerk, sy gelowiges, sy kinders oproep en sê, moenie jou eie pad soek nie. Moenie paniekerig word nie. Moenie verskrik rondkyk nie. Moenie wonder hierdie of daardie kant nie. Maar laat jou lewensweg in totaliteit aan die Here oor. Vertrou op hom en hy sal aantoon dat jy geregtigheid het. Dat die Here se beloftes by jou hoort. Dat die Here se geskenk van vryspraak en van in die besonder wat ons net nou by sal uitkom, dat hy jou sal oppas, dat hy dit toon. In daardie sin, broeders en susters, sit daar ook iets moois en iets heiligends, selfs in hierdie onaangename krisis. Dit is dat die Here aantoon dat hy die vermoë het om in alle omstandighede sy woord en sy uitspraak oor sy kinders te hou. Aanvaar God se keuse oor jou lewe. Die Here is reg in al sy weg en werk, sing ons. Christus wat voor ons loop, hy trap die spore van geregtigheid. Rol jou lewe toe in geloof, bind dit vas in vertroue aan God se pad. Sy pad wat hy in sy seun met sy kerk stap. Dan weet jy, die uiteinde van hierdie pad is nie verwoesting nie. Die uiteinde is nie die afgrond nie. Hierdie pad eindig nie op in die groot niks nie. Nee, daar sal 'n tyd wees van die balkon toetrede. Dat die lig helder uitstraal uit jou lewe, uit jou belydenis, uit wat met jou gebeur, uit wat jy doen en sê en dink. Die lig van God
in jou lewe op jou pad. Die Here beloof verder dat hy sê, jou reg sal soos die middag tevoorskyn tree. Hierdie woorde slaan spesifiek op die profesie van die Heilige Gees wat in ons werk. Helder soos die middagson, duidelik onderskeibaar. Dit pas by die na vore tree as die lig wat ons net nou gesê het. Maar hierdie woord die middag word ook gebruik wanneer olie uitgepers word, veral dan die olie wat in die kandelaar gebruik word. Die heilige olie. Die olie in die teenwoordigheid van die Here. Hierin sit iets besonders, waar die eerste deel meer sou slaan op wat ander mense, of dalk die eksterne, die buite sigbaarheid sal wees van wat die Here doen. En hierdie reg, wat helder soos die middag sal verskyn, meer te maak met die Heilige Gees se lig wat binne jou skyn. Dis 'n troos wat jy nie kan namaak nie, wat die Satan nie by jou kan wegneem nie, omdat dit 'n lig is wat God in jou aansteek. Soos wat die sonlig helder op 12 uur in die middag skyn, soos dit wanneer die Heilige Gees in die kinders van die Here getuig, en besonderlik hulle dan troos. Troos dat jou einde van jou pad by God eindig, dat die einde van jou pad nie maar net in die sand wegloop en wegraak tot niks nie, dat dit nie maar net 'n doellose gedwaal is nie, maar dat daar sin is in die beproewing. Dit is belangrik om te weet, broeders en susters. Wanneer ons nou in die dae wat kom, die dodetal gaan sien styg, dan gaan ons gelowiges en ongelowiges sien sterf. Ons gaan kinders en ou mense sien sterf. Ons gaan onafwendbaar vra oor die sin van die lewe. Veral dan hierdie vraag, hoe lyk dit dan asof dieselfde lot almal tref? Die goddeloses en die regverdiges. Dis op hierdie moment wat die Satan dan baie gou by is om in die oor te fluister, wat het dit gehelp om God te dien? As die uitslag dan dieselfde is. Hier laat die Heilige Gees helder soos die middagson in die kerk se hart binne in jou die woord van die Here opklink. Jou weg wat jy aan God oorgelaat het, jou lewe eindig nie in die dood nie. Die Here Jesus se lewe het dit vir ons helder duidelik aangetoon. Selfs met die son, toe hy in die donkerte gesterf het, lewendig in die hel was. Maar dit was die einde nie. Die Here Jesus het opgestaan. Hy is die môrester. Hy bring die lig van God weer terug. Wat die dieptepunt, broeders en susters, van hierdie krisis vir ons elkeen persoonlik gaan wees, dit weet ons nie. Genadiglik dalk nie. Watter kort en langtermyn invloed dit op die gemeente sal hê, weet ons ook nie. Maar die Heilige Gees troos ons. Die olie, die olyfolie wat die vlam laat brand,
salwing van die Gees Christus wat lewendig in ons is, verklaar dat die beproewing nie die einde is nie. Selfs al sou daar van ons wees wat sterf, of ongekende swaar kry gaan beleef, dan steeds sê die Here, die weg wat aan hom oorgelaat is, eindig nie in die niks nie, maar eindig by God se aangesig, by die aanskouing van hom. Daarom is dit vir ons so troosvol om Psalm 37 vers 28 amper as 'n skuld uit ons kop te leer ken. Want die Here het die reg lief, sal sy gunsgenote nie verlaat nie. Die reg is die Here se uitspraak wat reg is en nie krom nie. Die Here wat in Christus handhaaf dat hy die sonde straf, maar dat hy sy kinders vryspreek. Dat sy barmhartigheid en sy regverdigheid in Christus vir die kerk al twee bereikbaar is, geskenke is. Die Here het die reg lief en hy verlaat sy gunsgenote nie. Die woord gunsgenoot het die wortelbetekenis van iemand wat afkyk, wat sy nek gebuig het, wat in genade van die Here se kant af tot ons gekom het. Die seëning wat ons net nou sal ontvang, wat ons weet, terugverwys na die seënende hande van die Here Jesus, as gestuurde uit die hemel, God wat afgebuig het, aarde toe gekom het, ons sy gunsgenote, die ontvangers van sy guns, vir die vir wie hy afgekyk het, verklaar. En dan is hierdie so 'n wonderlike belofte. Die Here sal ons nie verlaat. Dit is so eenvoudig. Die Here sal jou nie los nie. Die Here gaan jou nie laat val nie. Die Here gaan jou nie vergeet nie. Jy gaan nie weg kan raak nie. Dan sou ons selfs verdwaald voel. In Christus ken God ons pad. Jou reg, jou geregtigheid is die deel wat die Here in guns aan jou gee. Die Heilige Gees oortuig jou vanmôre dat die Here jou nie sal verlaat nie. Selfs al pak die koors jou, selfs al gaan jy in die doodsdal, selfs al verloor jy alles, die Here los jou nie. Hierdie wonderlike troos, broeders en susters, is iets wat ons nie self kan uitdink, of ons self by kan uitbring om dit uit te redeneer. Dit is 'n geskenk, 'n uitspraak van God. Die Here gee dit aan sy geliefdes. Die Here gee dit aan sy geseëndes. Die Here Jesus trouwens het hierdie net so herhaal toe hy gesê het, ek sal julle nie as weeskinders agterlos nie, ek sal julle nie begewe en julle nie verlaat nie, ek sal vir julle 'n trooster stuur. Wees dus nou getroos, dat die Heilige Gees helder soos die middagson weer hierdie aan jou hart vasbind. Laat jou lewe maar rustig aan die Here oor. Vertrou hom. Hy het jou uitgekies. Hy het jou geregtigheid gegee. Hy het jou betaal, hy het jou gekoop. Hy het sy liefde tot jou bewys. Hy het jou gesalf. Hy het jou die Heilige Gees geskenk. Hy troos jou nou. Die eindpunt, wag.
teenwoordigheid wat tans nie so sigbaar is nie, dit herhaal God aan ons. God ken die pad van sy gunsgenote. Die Here sê, die goddelose se pad eindig stomp in die afgrond, in die verwoesting. Kinders van die Here, die gunsgenote van God, mag weet dat die Here by ons is en dat hy ons nooit sal verlaat nie. Laat die Heilige Gees jou vanmôre troos. Hierdie week wat wag, gaan dalk rowwer wees as die een wat vooraf gegaan het. Vir party mense gaan dit dalk die rowste week van hulle lewe word. Laat jou lewenspad ook in hierdie week aan die Here oor. Kyk nie verskrik rond nie. Die Here se troos, sy Heilige Gees self is by jou. Hy sal jou nie ooit alleen los nie. Hierdie wonderlike troos, broeders en susters, mag ons nou die seëning van die Here ontvang en met ons saamneem. Al weet ons, die dae wat nou voorlê, is dalk donkerder as die wat verby is. Maar ons laat dit aan die Here oor, want sy lig skyn in ons en hy sal ons tentoonstel. Hy sal ons as die lig, soos lig, na vore laat kom, ons geregtigheid en ons reg wat Christus ons geskenk het. Die Here behandel sy kinders besonders. Die Here toon dat al stuur hy beproewings oor die hele aarde soos wat hy tans doen, dat hy sy kinders nie net as nommers ag nie, dat hy hulle name ken, dat hy hulle by die naam geroep het en dat hy hulle in persoon troos deur die trooster self, die Heilige Gees, wat soos die middagson op jou skyn. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons loof U dat U vanmôre weer ons pad aan ons bekend maak, dat U seën ons pad is, en dat die dae wat vir ons nou in hierdie week wag, dat ons dit aan U mag oorlaat. Ons doen dit nou ook hier. Lei U ons op die pad, U seën, wat vir U aanneemlik is. Here, U mag gee en U mag vat. Want U is die Skepper, die Almagtige. Alles is U se. Ons bid U, dat U ons sal bewaar van twyfel en ongeloof. Dat U ons, o Here, sal oppas. Dat U ons sal vervul met U Heilige Gees. En dat ons mag weet, ons geregtigheid sal voorkom, sal voortkom uit ons, juis op hierdie pad wat U kies ons moet loop. U toon U keuse oor ons. As daar Here van ons is wat ook beproef moet word, verder, troos ons, hou ons vas, en skenk ons die wete dat ons U gunsgenote is, en dat U ons nie sal verlaat nie. Ons loof U in Jesus Christus, dat die verskriklike verlating, dat U hom dit laat deurgaan nie, sodat ons behoue kan bly. Ons dankie dat U Seun die graf oopgemaak het, en dat ons uit U Seun se opstanding mag lewe. Help ons, Here,
In Jesus Christus se naam alleen. Amen. Die kerkraad herinner u dat, aangesien ons nie nou die barmhartigheidsdiens kan opneem nie, omdat hierdie diens opgeneem is, dat u tog dit sou vind om wel elektronies aan die kerkkas en die diakonie oor te betaal. Ons sing dan nou Psalm 1 vers 4, soos wat die Here ons ook nou geleer het. God ken die pad waarop sy volk moet gaan. Sy oog is dit wat hulle gadeslaan en met sy lig hul lewenspad bestraal het. God ken die pad waarop sy volk moet gaan. Sy oog is dit wat hulle gadeslaan en met sy lig hul lewenspad bestraal het. Maar sondagspad wat van hom weggedaan het, dit moet vergaan, omkeer wat in ons doel. Loop op laaste afgrondige doel. Verhef nou uw hart en ontvang hierdie heilige seëning en weet dat die Here u nooit sal verlaat nie en dat u weg aan hom kan en moet oorlaat. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.